Vandag staan ons bietjie stil by geestelike insig. Insig is 'n baie interessante woord. Dit beteken om te sien. En in ons taal het ons baie keer dieselfde woord vir sien en vir visie. Ons sal 'n bietjie vandag uit mekaar uittrek. En ek wil begin by die storie van Bartimeus. Jesus en sy disippels kom op pad na Kapernaum toe. En hulle stap verby 'n bedelaar. En hierdie bedelaar skree met boldness, soos alle bedelaars na die dag gedoen het. En hy sê, Jesus, seun van Dawid, help my. Onblikkelijk gaan staan Jesus stil en hy draai om en die skare reageer heeltemal anders. Hulle berus by hom en hulle sê, hoe kan jy die naam van Jesus skree? Bly stil. Het is baie interessant dat die wereldsysteem wil jou en my in die bedel hou. Hulle gee nie om as ons gil en skree terwyl ons bedel nie. Sodra ons net nie desperaat is vir die koning van konings nie, dan maak die systeem ons stil. Jy sien, ons moet kan sien om te kan sien. En wanneer ek en jy vandag gaan praat oor visie, het ons nodig te leer om van geestelike blindheid ontsla te raak en ons nuwe geestelike oë ontdek sodat ons kan sien. Elke keer wat ek en jy ons visie verloor, raak ons in 'n oomblik 'n bedelaar. Dink bietjie daaraan, daar's baie tye in jou lewe waar jou visie verloor, waar die toekoms vir jou dof lyk, waar die probleme groter as die oplossings is. En dan skielik voel jy hoe die gees van bedel in jou hart opklim. Ek weet, jy gaan nou vir my sê, ja George, jy gaan nooit vir my sê ek se bedelaar nie. Baie van julle gaan vies raak, as ek net bedelmentaliteit aan jou koppel. Maar kom ons kyk bietjie wat is die gevolg van iemand wat sy visie verloor. Kom ons kyk bietjie wat doen daai gees van bedel in my hart. Jy sien, jy begin onmiddellik om te leef van almoese. Die Latyn het 'n woord wat ek nie vandag gaan probeer uitspreek nie, wat hulle gebruik en wat deur die jare deur ons woord almoes geword het. En daai woord beteken om geminnig te word, omdat jy iets nodig het. Hoeveel keer het ek en jy hulp nodig gehad, en dan kyk society op ons neer. Ons het hulp dringend nodig, en bly ons eerder stil, want ons is bang, wat gaan die mense dink? Jy sien, wanneer ek my visie verloor, is die eerste ding wat gebeur, is ek ontdek my skaarste. En wanneer ek my skaarste ontdek, beland ek op 'n plek, waar ek behoeftes ontwikkel, wat ek nooit sal vervul kry nie. Ek kom op daai plek, waar ek elke dag voel, ek is op pad vorentoe, wat diep in my hart weet, ek gee 'n tree terug. En die toekoms word vir my al hoe dowwer, soos iemand wat katarakke kry, begin my visie verdwyn. So wat is die wegspringblokke? Wat is daai dinge wat ek moet hê om vorentoe te gaan? Wat is daai ding wat my momentum gaan gee? Baie visies kom nooit tot stand nie, omdat mense nooit begin nie. Het jy daai vriend wat elke keer 'n nuwe besigheidsidee het? Wat elke keer 'n nuwe voorneme het? Ons is almal bekend met nuwejaarsvoornemens. Dis daai nuwe dinge wat ons wil doen sonder wegspringblokke. Nou hoor 'n bietjie wat is hierdie blinde Bartimeus se wegspringblok. Hy sê, seun van Dawid. Nou is baie belangrik. Hy het hom nie geroep as Jesus die Nasareëner of skrynwerker, kom hier nie. Al was hy 'n skrynwerker gewees vir 'n groot deel van sy lewe. Hy sê seun van Dawid. Onmiddellik erken hy die koningskap van Jesus. Maar hy erken ook die plan van Vader God, dat sy seun gekom het om ons koning te wees. Jy sien, wanneer ek en jy aan Jesus tweede plek gee, is die eerste ding wat gebeur, is ons verloor ons visie. Wanneer ons visie verloor, dan kruip daai bedelaarsmentaliteit in, sonder dat ons dit agterkom. Kom ons maak hom eerste. Kom ons sê vandag elkeen in ons blindheid, al sien jy vandag nog nie die toekoms nie, waag dit om te sê, Jesus, seun van Dawid, help my. Ek weet jy dink, George, dit is nou baie negatief. Maar wat is die pad uit? Hoe het Bartimeus uitgekom uit hierdie plek van visieloosheid en blindheid? Ek en jy het elkeen 'n wonderwerk nodig om uit te kom. Maar om daai wonderwerk te laat gebeur, is daar iets wat ons moet doen. Jy sien, hy het opgestaan, hy het na Jesus toe gegaan en die Bybel sê hy het sy mantel afgegooi. Eintlik was daar twee dinge wat hy moes afgooi. Eerstens moes hy die skare afgooi, want die skare het hom stilgemaak toe hy na Jesus uitroep. En die tweede ding was sy mantel. En daai dae het die regering mantels uitgereik vir mense wat bedelaars was. Jy was wettige bedelaar. In ons konteks beteken dit, jy's 'n non-profit. Jy betaal nie belasting op wat jy bedel nie.
Maar dit het 'n dark side gehad, want jy sien dit het hom gesê, die fariseer is 'n bedelaar. Dit het vir hom en vir mense gesê, jy is elke dag as jy jou mantel aantrek, word jy herinner, dat jy nie soos ander mense is nie. Jy kan nie 'n bydrae maak nie, en jy het te min. Voel jy vandag, jy is nie soos ander mense nie. Voel jy dat jou visieloosheid het jou plek gebring, waar jy nie 'n bydrae kan maak nie. Daar gebeur echter, soos die boere sê, 'n scary ding. Want die mantel was sy bron, die mantel het om die reg gegee in die gemeenskap waar hy was om te bedel. En Jesus sê vir hom, trek hom uit. Vandag sê Vader God vir jou en my, wat ook al die mantel is, wat ook al hy sekuriteit is, trek hom uit. Om jou mantel af te gooi, kos dapperheid. En ons kan nooit die dapperheid aanpak sonder om dit met die woordjie doen op te volg nie. Wat is die drie dinge wat ek moet doen? Eerstens, begin klein, maar gooi jou mantel af. Maak seker dat die stigma wat om jou sit, gooi jy af. Maak seker dat die verlede wat so helder in jou gemoed is, afgegooi word, sodat jy nie kan terughou nie. Tweedens, moenie van mense verwag om die gate in jou hart vol te maak nie. Gebruik eerder die gate in jou hart om die Heilige Gees wat daar binnen is te laat uitlek op die skare om jou. Maak nie saak in wat die toestand jou lewe is nie. Jy kan nie net 'n verskil maak nie, maar jy kan die verskil maak. Want in jou woon die verskil van die eeuwe. Dan laastens, verander jou labels. Elkeen van ons sit een of ander stigma aan onsself vas. En ons kan dit verander deur net die label te verander. Haal die prys wat jy aan jouself koppel af en sit 'n nuwe prys op. Want die een wat die prys vir jou betaal het, het die ultimate prys betaal.